Growthpoint Properties Beperk het vir die 6 maande periode tot 31 Desember 2024 'n baie sterk verbetering gesien in ons uitkeerbare inkomste per aandeel wat teen 3.9% gegroei het. Totale uitkeerbare inkomste het met 4.3% verhoog, wat 'n substansiële verbetering is op die leiding wat ons die mark gegee het van negatief 2 tot negatief 5%. So die mark het bietjie beter verbeter en ons het die Suid-Afrikaanse portefeulje sien groei. Die inkomste van die portefeulje het met 6.2% gegroei en saam met die verbetering in die inkomste van die waterfront was dit die groot drywers vir die verbeterde uitkeerbare inkomste. Op die balansstaatkant het ons ook goeie vordering gemaak in om ons batewaarde tot skuldverhouding te verbeter en daar het ons gesien dat die verhouding verbeter het van 42.3% tot 40.8%. Die groot bydrae daar was die verkope of gedeeltelike verkope van ons CNR belegging vir kontant en vir 'n belegging in New River wat 'n Engelse eiendomsmaatskappy is. Die belegging is nou van 1.2 biljoen is op ons balansstaat en die feit is dat ons Capital and Regional nie meer konsolideer nie, het 'n verbetering van 1% op die bate tot skuldverhouding gebring. Verder het ons in Australië ook eiendomme verkoop en 'n belegging verkoop wat ook 'n verbetering gebring het. So die maatskappy is redelik optimisties vir die toekoms. Ons voorsien dat inkomste nie meer negatief groei gaan hê nie, maar ons voorsien 'n positiewe groei van tussen 1 tot 3% vir ons uitkeerbare inkomste vir die volle jaar. So ons bly optimisties dat die mark gaan verbeter en ons hoop ook dat rentekoerse 'n positiewe bydrae sal maak vir die maatskappy vorentoe. Baie dankie.